jy is 'n baie kunstsinnige mens. En om maar daar is ook 'n besigheidsaspek aan om 'n toneelspeler te wees. Hoe kry jy daai twee gebalanseer in jou binneste? Dit is 'n ewige stryd en ek dink dit is maar so vir enigiemand wat nie noodwendig finansiëel aanleg het nie. Maar jy moet op 'n stadium leer om jouself te bestuur. Mm. So jy ek dink almal doen dit anders en ek vermoed baie ander mense is miskien baie meer verantwoordelik as ek, maar ek het my pa te groot indruk gemaak op my ten opsigte van geld spaar, pensioenfonds, mediese fonds, daai goed wat, want ons is nou maar in 'n wispelturige industrie en jy moet voorsiening maak vir daardie tipe die onvoorsiene. Ek voel soms baie keer as dit daar is, gebruik dit en dan as dit nie daar is nie, dan is daar, as dit papreën moet jy skep. Dis maar basies waarop dit neerkom. As dit papreën moet jy skep en dit bly maar 'n ewige stryd en partykeer is daar baie en partykeer is daar min en as daar baie is, dan stoot jy dit in jou huisverband en dan as daar min is, dan vat jy dit weer uit jou huis. Dan haal jy dit nou weer uit jou huisverband uit. ek wil vir jou 'n geskenk gee. Maar jy is dan so groot geskenk hier in my huis. Ag, hier nee, jy's te nice. Jy moet dit oopmaak. Baie dankie. Ek hoop ek het hom te styf vas. Nee, toe maar. Snoep, wat is dit? Starig. Starig, hy kan breek. Och, dit is fantastisch. Speciaal gemaakt vir jou. Jy jok. Is 'n teepot. Wie het dit gemaakt? Daar by Makassar Pottery. Julle, dit is ongelooflik. Dit lyk soos 'n hoender. Exactly. Nee, ek het nogal aan gedink, maar so jy kan uit om tee drink. Andersins kan jy maar net by al jou mooi teepotte sit. Ek wil net hê jy moet onthou dat as jy uit om tee drink of as jy hom net sien, dat jy is. Ja, hy merk kom nou. Is nou syne. Dat jy is regtig ongelooflik. Jy verander hoe 'n mens na toneel of na kuns of na Afrikaans kyk en jy beteken vir verskriklik baie mense. Jy gaan dat ek nou vir die 100ste keer huil terwyl jy hier saam met my sit. Dis waar en ek wil net hê as jy daai teepot sien of gebruik moet jy dit onthou en baie dankie dat ek vandag saam met jou kon tee drink. Dit was so spesiaal vir my baie spesiaal en ja, sterkte vir die volgende 30 jaar op die verhoog. As die eerste kunstefees of teater oop is, ek koop my eerste kaartjie, ek sit heel vol. Ag, Rees, ek is baie bevoorreg en dankie dat jy vandag hier saam met my kom tee drink. Dit was nou rarig riem onder die hart. Ek het dit so verskriklik geniet en dankie dat jy hier in my dorpshuis kom sit met die vlee en katte en hoenders buite. Dit beteken vir my so ongelooflik baie en ja. Maar jy is amazing.